Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Iemand stuur vir my so 'n grapperige ding op WhatsApp aan. En nou kyk ek hierna en dit was vir my so oulik geweest. Groot honde, dan lê hulle in sluimer en dan vat hulle 'n klein chihuahua hondjie en dan sit hulle vir hom 'n masker aan. En partykeer is hierdie masker groter as hierdie hondjie en dan sit hulle hom so voor hierdie groot hond waar hy nou lê en sluimer en slaap en dan word hierdie groot hond nou wakker gemaak en as hy hierdie masker voor hom sien, dan partykeer is dit van 'n geraamte en partykeer van 'n ander groot hond, dan skrik hierdie hond homself heeltemal uit sy vel uit. Dan spring hy op en hulle hardloop weg en nou kyk ek na hierdie spul en dit is eintlik baie oulik hoe hierdie groot honde weghardloop vir hierdie klein hondjie. En onmiddellik besef ek, dis nou presies die vyand. Hy vang jou waar ons lê en sluimer en slaap en dan kom hy met 'n masker. En hy is eintlik klein en hy beteken eintlik niks nie. Hy het eintlik nie sê inteendeel het hy geen seggenskap oor ons nie en hy het altyd iets te sê. Maar ons besef nie dat ons groter as die vyand is nie. Ons besef nie dat ons groter as ons probleme is nie. En dan skrik ons partykeer so en ons hardloop weg vir die kleinste dingetjie wat ons pad langs kom. En dan is daai klein dingetjie eintlik agter 'n masker. En agter hierdie masker is hulle vol bravade, maar sonder die masker is hulle klein en beteken niks nie. My vriend, ons is baie, baie groter as die vyand. Ons het baie meer mag en gesag en autoriteit as wat die vyand ooit dink hy gehad het. Hy het geen mag oor ons nie en ek dank die Here dat hy aan ons kant is. Herlewingsgroete.